Goeienaand, baie welkom bij Lewende Woord Westerlikse Midweekdienst. Het is vir my so lekker om met jou te kan gesels. Welkom aan jou wat online kyk. En ek hoop vanavond gaan jou stig, ek hoop vanavond gaan jou bemoedig. En voor ons verder gaan, kom ons open in gebed en dan gaan ons toelaat dat Dirkie ons bykie in aanbidding lei. Vader, dankie vir die dag, dankie vir die middel van die week. En Here, dankie dat ons kan sê, Here, vanuit die rykdom van die genade, sit ons vandag hier. En kan ons verwagtend wees, afwagtend wees, dat iemand ons harte gaan praat. Ek eer u daarvoor, ek bid vir elkeen wat kyk, Here, dat harte ontvanklik sal wees vir die woord, en dat u sal kom, en dat u deur die kragwerking van die Heilige Gees, iets moois, iets niets, in hulle lewens sal kom doen. In Jesus naam. Amen. You are
the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Of the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. You are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There's no one else like you. Soos gedoen het as ons hom nie kon aanbid nie. Ek dink altyd aan Paulus en Silas wat in die middel van die tronk nog steeds kon aanbid. En ek wil vir jou sê, sê wat kyk, niemand kan jou aanbidding steel nie. Ons kan leer by Daniel, ons kan leer by sy vriende, ons kan leer by Paulus en Silas dat niemand kan jou aanbidding steel nie. Dit is die wonderlike realiteit van die Here dien, is waar ek en jy gaan en wat ons ook al doen, kan ons lewe 'n vorm van aanbidding wees vir hom. Ek wil vandag met jou oor iets praat wat baie 'n bekende tema is en ek dink nie iets waar ek en jy genoeg kan praat nie. Wanneer ons praat oor redding, wanneer ons praat oor iemand se redding, se salvation, dan kan dit nie anders as om oor die tema van genade te praat nie. En genade, ongelukkig, baie keer in kerksirkels en kerkgroepe, wanneer ek mense oor genade praat, het hulle amper 'n negatiewe siening teenoor genade, in die sin van dat hulle voel dat genade prediking mense laat struikel. En dis hoekom dit so belangrik is dat ek en jy oor genade praat. Dis hoekom dit so belangrik is dat ek en jy genade reg verstaan. Onthou dat Paulus praat van die evangelie as sy evangelie, en dan sê hy ook, dan noem hy dit ook die evangelie van genade. Maar ek en jy in Johannes 1 gaan lees. Ek gaan net lees verse 16 en 17. Sê dit, uit sy volheid het ons almal ontvang, ja, genade op genade. Hy praat van Jesus. Dan sê hy, want die wet is deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Vers 14 sê, dat die woord het vlees geword en het onder ons kom woon, en ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos die van die enige gebore wat van die Vader kom, vol genade en waarheid. So in drie verse van vers 4, in Johannes 1 vanaf vers 14 tot vers 17, herhaal Johannes homself 3 keer om te sê, uit sy volheid het ons ontvang genade
op genade. En hij zei die Heere is vol genade en waarheid. En ik denk dat is ook punt nummer 1 wat ik en jij van elkaar moet zeggen. Is genade leven niet in die skaduwees van leens nie. Genade leven niet buitenkant die realm van waarheid nie. Want ou Jesus sê in Johannes 8 vers 32, jy sal die waarheid ken en die waarheid zal jou vry maak. Johannes 1 vers 7 sê, as ek en jy in die lig wandel, soos hy in die lig is, het ons gemeenskap met mekaar en die bloed van sy seun reinig ons. So vir my en jou om genade te betree, vir my en jou om die dimensie van Godse genade te betree, beteken dat ons bereid is om wat ook al leen in ons leven is, wat ook al een versteekte ding in ons leven is, in die lig van Godse heerlijkheid in te brengen. En die waarheid bring genade. Want je ziet, die Bijbel sê dat God weerstaan die trots is, maar hy gee meer genade aan die nederig is. So daar is vlakke van genade. Dit is een wonderlijke begrip, daar is vlakke van genade. Daar is oor as genoeg genade voor jou wat vandaag hierna luister. Op elke facet van jou leven. En ik denk ons moet partij keer genade recht verstaan, genade recht bespreek. Sonder om elkaar te kastij, sonder om elkaar aan te vat en op elkaar se sondes gemik te wees, het ons nog steeds nodig om te begrijpen wat genade is, wat genade kom doen het, en hoe genade praktisch lijkt dagelijks voor mij en jou. Want voor mij en jou om genade uit te leven, moet ons genade ontvang. En voor mij en jou om genade te ontvangen moet ons genade begrijpen. Je ziet wanneer ons oor genade praat, en als je nou genade zou gaan opzoeken in die Bijbel, op Google, dan zou dit iets gezegd soos unmerited favor, het zou iets gezegd soos onverdiende guns. Wat betekent dat? Wel, dit betekent dat jij verdien nie om gered te worden. Dit betekent dat ek en jij kwalificeren niet uit ons eieheid om gered te worden. Dit betekent dat ons werken wat ons doen, ons niet redt. Nie. De Bijbel sê dat allemaal het gesondig en ontbreek van die heerlijkheid van God. So daar is niet enige een van ons wat kan spog of roem op ons redding, roem op ons geestelijkheid, roem op ons heiligheid, roem op ons wandel met die Here nie. Maar, daar is genade voor mij en jou om heilig te leven. Godse plan voor mij en jou is om heilig te leven. Godse plan voor mij en jou is om sy seun te reflecteren op aarde. En daarvoor kom gee hy vir my en jou een besondere genade. En ek en jy moet het besef, ons moet weet dat hierdie genade kan vertrap word, hierdie genade kan verwerp word, hierdie gees van genade kan beledig word. Ek en jy kan die gees van genade, die Heilige Gees, beledig deur 'n verkeerde siening te hê oor heiligdom, oor heiligheid en oor Christendom en oor wandel saam met die Here. Ek sê altyd vir mense, dis daar is niks so ontstellend en niks so confusing vir die wêreld soos 'n heilige wat soos 'n sondaar lewe nie. Wat beteken dit? 'N saint of 'n geredde persoon wat nog steeds lewe met de onverniede gedagtes, met onverniede verstand, onverniede denken, geen openbaring van ware genade, of openbaring van redding, of openbaring van identiteit nie, en hulle leven asof hulle nog in die wereld is. Met andere woorden, ergens het hulle die evangelie gehoor, dis goeie nuus, hulle het gekies om het aan te gryp, so hulle vereenselwig hulle self met die geredde is, want hulle skaar hulle self by die genade van God en die reddende genade van Jesus. Maar hulle lewens het nie verander nie. Met ander woord, as jy na hulle luister, sal jy nie sê hierdie persoon is 'n Christen nie. Wanneer jy kyk hoe hulle optree en handel, sal jy nie sê hierdie persoon is 'n Christen nie. En wat dit doen in die wêreld is dit maak ons as 'n kerk oneffektief in die wen van verlorenes. Want mense hou jou dop en hulle sê, nog een van daai, hulle sê een ding, maar doen 'n ander ding. Ons ontneem die evangelie van sy krag, wanneer ons genade nie reg aanwend nie, en wanneer ons genade nie reg verstaan nie.
So kom ons lees een bekende skrifgedeelte in Efesiërs 2 vers 8. En dit is een van my gunsteling skrifgedeeltes, want hierdie is waaroor dit vir my gaan. En in Efesiërs 2 vers 8 sê hy, want uit genade is julle gered, deur die geloof, en dit is nie uit julle self nie, dit is die gawe van God. Vers 9 sê, nie uitwerke nie, sodat niemand mag roem nie, want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke, wat God bevoorberei het, sodat ons aan kan wandel. Hy sê, uit genade is julle gered. So uit die volheid van Jesus' genade, Johannes 1 vers 16, het al vir my en jou redding gekom. Beteken hierdie skrifgedeelte dat allemaal automatisch gered is? Nee, is daar genade vir elke liewe persoon wat op hierdie aardbol wandel en al gewandel het om gered te wees? Verseker. Maar is elkeen automatisch gered? Nee. Wat moet ek en jy doen? Ek en jy moet tot God nader. Ons moet onsself verneder en tot God nader en vir hom sê, Here, ek besef, ek het 'n redder nodig. Die vrug van my woorde, dit wat by my mond uitkom en dit wat ek doen en sê en die manier hoe ek redeneer, oortuig my dat ek nie u ken nie, dat ek nie gered is nie en dat ek 'n redder nodig het. Dit is die eerste ding wat ek en jy moet besef, is genade beteken nie, ek en jy gaan nie verander nie. Genade beteken, ek en jy gaan dramatisch verander. Vir die beter. Ek kan nie verstaan hoeveel keer mense vir my sê, ek is net nog nie gereed nie. Ek geniet my sonde nog net te veel, om op te hou daarmee. En hulle weet, daarom weet hulle, dat wanneer hulle regtig tot die Here gaan nader, gaan deel van die proces van sy genade wees, dat hy dalk mense gaan verwyder uit hulle lewe, wat hulle laat struikel, dat hy dalk situasies gaan verander in hulle lewe, dat hy gaan ingryp, en dat daai genade van hom, hulle gaan kom vrymaak, en hulle is nie gereed vir die onbekende nuwe hulle nie. Miskien hou hulle van die ou leefstyl. Ergens moet ek hier op 'n plek kom, wat ons besef, die genade van God, het Jesus 'n dierprys gekos, en die genade van God is iets wat 'n dramatiese effek op my lewe gaan hê. Ek gesels nou die dag met 'n persoon, en hy is wel met allerhande goed waarmee hy nie moet besig wees nie. En as 'n persoon wat kerk bywoon al vir jare, en al na baie prediking geluister het, weet hy dit. Al wat hy altyd sê is, ek is reeds vergewe. Dat is my genade daarvoor. En die hartseer ding daaromtrent is, en ek wil het vandag vir jou sê, wat kyk, dat is nie genade sonder berou nie. Dink in enige type verhouding, daar is nie vergifnis en genade sonder berou nie. As ek nie jammer is oor iets nie, dan gaan die persoon aan wie ek die hele tyd dit doen, my net nie meer vertrou nie. En jy sien, dit gaan nie net oor hemel en hel nie, maar dit gaan oor 'n verhouding met die Here Jesus. En kan hy jou vertrou? Want hy wil jou vertrou, en hy wil 'n verhouding met jou hê. Jy sien, ek en jy moet op 'n plek kom, wat ons soos Paulus in Romeine 14 sê, ek lewe nie meer vir myself nie. Of hy sê, ons lewe nie vir onsself nie, ons sterf nie vir onsself nie, so of ons lewe of ons sterf, ons behoort aan Christus. Ek en jy moet op daai plek kom, want ons vir jou en my genade, wanneer ons lewens neerlê. Jesus sê, wie sy lewe neerlê, sal het weer opneem. Maar wie nie sy lewe neerlê, gaat in elk geval verloor. Dis diep woorde, en dis belangrik dat ek en jy oor hierdie type goed praat. Jy sien, jy is gered die oomblik wanneer jy by die Here Jesus uitkom. En jy is geheilig. Wat hy doen is, hy kom heilig jou. Maar jy moet onthou dat ek en jy is liggaam, gees en siel. Met daaroor jy is 'n gees. Genesis 1 sê, jy is geskape in God se beeld. Let us create man in our image. Genesis 1 vers 26 en 27. So jy is geeswese eerste gemaak. Jy het 'n siel. Jou siel is jou persoonlikheid. Dis jou persona. Dit is jou gedagtes, jou emosies, jou intellek, jou wil. En dan woon hierdie twee in 'n liggaam. En dit is hierdie tydelike tent.
wat jy voor jou sien, wat gaan sterf. En die belangrike ding is, jou gees, wanneer jy die Here Jesus aanvaar en om na hom toe nader, word geheilig. Met ander woorde, skielik is daar, gebeur daar iets in jou gees, wat die Here Jesus jou kom vrywaar, wat jou kom vrymaak, wat jou gees en jou siel is wat vir altyd gaan lewe, hierdie lichaam gaan sterf. Dan is die proces vir my en jou om ons siel tot bekering te kry. Fanny Koetser praat baie daaroor. Hy sê, jou siel moet tot bekering kom. En as oorals waar ek nie in die Nuwe Testament lees, gaan dit daaroor. Wat Paulus, die genade prediker, vir die ouens sê, luister hierso, wat jy bedink maak baie saak. Wat jy sê maak baie saak. Wat jy doen maak saak. Hoekom maak het saak? Want God wil jou kom heilig deur sy genade, in jou gees, in jou siel en in jou lichaam, sodat jy vrugte van bekering dra. In fact, die mooie woord in Romeine 6 is vrugte van geregtigheid. Onthou julle in Matteus 12 praat Jesus oor bome. Hy sê, 'n goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie. 'N slegte boom kan nie goeie vrugte dra nie. So of die boom is goed of hy is sleg. En wat hy daarmee bedoel, hy praat nie van bome, hy praat van mense. Hy probeer vir hulle sê, en hy was wel met die fariseers praat, hy probeer vir hulle sê, luister hier so, dit help nie, julle het al hierdie kopkennis van my woord, en so maar julle pas het nie toe nie, en julle is eindelijk, dra julle slegte vrugte nie, dit beteken, in die roet van julle wese, is julle nog sleg, in julle koor is julle nog sleg, julle ken my nie, kom na my toe, kom by my uit, en laat toe, dat ek jou transformeer van binnenaf buiten toe, dat jy 'n boom is wat goeie vrugte dra, dat die evidence, onthou vrug, wanneer die Bybel van vrug praat, bedoel hy die evidence, die getuienis, die bewys van jou redding, sal wees vrugte van geregtigheid, dit beteken jou handel en wandel, gaan geregtig wees, kom ek lees dit vir jou in Romeine 6, ek glo, hierdie gaan jou baie help, ek het vir jou gesê, daar is niks so confusing in die wereld, soos heilig is wat onheilig lewe nie. Dit is iets wat my, toe ek nog nie die Here gedien het nie, en ek soekend was, is dit iets wat my afgesit het van baie mense, en van baie christene, is, en ek was nie kritis nie, ek was nie iemand wat op soek was na fout nie. Ek meen, as jy nou wil fout soek, en jy spandeer 'n week of 2 weke of 3 weke saam met my, en jy wil nou kritisch wees, en fout soek, en jy loop met 'n dagboek rond, dan weet ek jou, jou dagboek gaan heel wat notas hê, van daar was Robert dalk bietjie oogmoedig, of daar was Robert dalk bietjie selfsugtig, of daar het Robert gejok, ek hoop nie so nie, ek probeer om glad nie uit my eie uit te jok nie, en ek dink ek doen heel goed daarmee, want ek het die gees van waarheid in my, maar dit is nou net 'n voorbeeld, daar het Robert iets verkeerd gedoen, jy gaan die hele paar goed kan neerskryf, waar jy my kan fouteer, waar ek dalk nie soos Jesus gaan optree, lyk redeneer nie, maar wat jy nie gaan kry nie, is moedswillige sonde, wat jy nie gaan kry nie, is beplande moedswillige aspriste sonde, weet julle hoekom? Want die genade boodskap, die waarheid van Godse genade, en hierdie woord wat ek nou aan jou gaan bedien, het begin meer en meer 'n waarheid in my lewe raak. En ek het besef, dat ek kan nie die genade van die Here lig ag in my lewe nie. Ek het sy genade nodig, daagliks. Ek het groter, die langer ek hom ken, die meer van sy genade het ek nodig. Dis die realiteit, want die meer ek en jy die woord deelagtig raak, die meer besef ons hoe enorm ons verantwoordelik is, om hierdie woord uit te leef. Misschien kyk jy vandag vir my en jy sê vir my, Robert, maar jy sit nou laste op my, jy maak het vir my nou moeilik om die Here te dien. Glad nie, onthou wat ek vir jou gesê het, dat jy weet, die redding is nie uit jou werke uit nie, die redding is nie oor wat jy doen nie, die uitvloeisel van sy genade, is dat jou werke verander. So dis om oor te gee aan sy genade, maar is om sy genade reg te verstaan. Dis om te verstaan wat genade werklik is. So kom ons lees Romeine 6, en ek gaan vir jou lees vanaf verse 17 tot 23. Romeine 6 verse 17 tot 23 sê, maar ons dank God dat julle wel diensknegte van die sonde was,
maar van harte gehoorzaam geword het aan die voorbeeld van die leer wat aan julle oorgelewer is. En vrygemaak van die sonde het julle diensbaar geword aan die geregtigheid. Hy sê, jy was 'n slaaf, you were a slave to sin. Jy was 'n slaaf van sonde. Jy kon nie anders as om te sondig nie. Dit was jou natuur. Totdat jy by die Here uitgekom het en hy het jou verander. Hy sê wat ek hou daarvan is hy praat van 'n gehoorsame harte. Ek het laas Sondag 'n boodskap gedeel oor Shama. En hoe Shama beteken gehoorsaam, maar ook gehoor. Dit beteken om te hoor en om te gehoorsaam. En ek dink dit is die belangrike ding wat ek en jy moet verstaan, wat genade vereis dat ek en jy begin agslaan, gehoorsaam wees, hoor wat die Here vir my en jou wil sê. Jesus oral in sy evangelies en in die boek van Openbaring sê hy laat die wat ore het hoor. Ek en jy het nodig om die woord van God reg te sny en te interpreteer en te verstaan wat die Here van ons verwag. Romeine 12 sê ek en jy moet ons gedagtes vernuwe en dan sê hy sodat ons kan weet wat God se perfekte en volmaakte wil is. God se genade sluit in sy volmaakte wil vir jou lewe. En dis mooier, dis beter as wat ek en jy ooit sou kon uitdink of bedink by onsself. Dan sê hy vers 17 het ek gelees, God dank dat julle wel diensknegte van sonde was. Dan sê vers 18, vrygemaak van die sonde, het julle diensbaar geword aan die geregtigheid. Dan sê ek spreek menslikerwys terwille van julle swakheid, van julle vlees. Baie keer is ons gees gewillig, maar ons vlees is swak. Hy sê, want net soos julle eie lede diensbaar gestel het aan die onreinheid en wetteloosheid om wetteloos te wees, so moet julle nou julle lede diensbaar stel aan die geregtigheid tot heiligmaking. Hy sê jy dit what you do with your body matters very much. Jy moet jou liggaam nou beskikbaar stel tot geregtigheid en dit sal lei tot heiligmaking. Baie keer wanneer ons oor heiligmaking praat en dink ons dis goed wat ek en jy doen. Op 'n manier is dit is die oorgawe wat jy het vir die Here. Dis wanneer jy oorgee aan die Here en wanneer jy agslaan of wat die Heilige Gees vir jou sê, dan kom maak hy jou heilig en jy sal baie heiliger handel en wandel wanneer jy genade reg begryp as wat jy ooit gedoen het voordat jy genade begryp het. Terwyl ek en jy nog dink genade beteken, ek drink hierdie bottel brandewyn op en ek ry en niemand gaan my aftrek nie en ek gaan niemand seer maak nie. Terwyl ek en jy nog so redeneer, verstaan ons genade glad nie. Dis nie hoe genade werk nie. Genade beteken die Here gee vir my die selfbeheersing om nie hierdie borrel op te drink en dan te bestuur nie. Daar's 'n massiewe verskil. Vers 18 sê hy dan, het ek vir julle gelees, vers 20 sê, want toe julle diensknegte was van die sonde, was julle vry van geregtigheid. Watter vrug dan het julle toe gehaat van die dinge waaroor julle nou skaam? Kom ons staan 'n bietjie stil daar. Watter vrug dan het julle toe gehaat van die dinge waaroor julle nou skaam? Weet, daar's dinge wat ek gedoen het in my verlede as 'n ongeredde persoon. Baie van dit het ek vergeet, prys die Here. Die duiwel, ek laat ook nie toe dat die duiwel my aankla daaroor nie. Maar as ek aan goed dink wat ek gedoen het, skaam ek my. En daar's goed waaroor ek nie eers sal praat of getuig nie, want ek skaam my vir die persoon wat ek was en die dinge wat ek gedoen het. En dis wat hy hierso sê. Hy sê die vrug wat jy gehad het was elendig en ek wonder partykeer of ons, jy sien, as ek en jy nooit op 'n plek gekom het van berou nie, as ek en jy nooit op 'n plek gekom het wat ons besef, regtig ek is regtig verlore. Ek is 'n sondaar. Ek is verlore. Dis vir wie Jesus gekom het. Jesus sê ek het nie gekom vir die gesondes nie. Ek het gekom vir die wat stikkend is en arm is en siek is. Die Here kan nie iets doen vir iemand. Genade is nie effektief en genade skop nie in by iemand wat nog vol hoogmoed en trots is en dink ek is nie so bad nie, ek is alright.
weet ek, ek doen daarom dood en dood en dood reg, ek en jy gaan eers by genade dan uitkom nie. Maar waar ek nie berou het en besef dat, weet jy wat, my beste werke is soos vuil lappe en ek het die Here nodig. Die vrug van my lewe, die evidence van my lewe is tragies man, dis pathetisch, ek het die Here nodig. Dis wanneer hy kom, want dit is sy natuur, dis wat sy naam beteken. Die naam Jesus beteken redder. So hy wil my en jou red, hy is bereid om my en jou te red, daar is genade vir my en jou gered te word. Maar het ek en jy ooit regtig berou? Is ons op 'n plek wat ons sê, weet jy wat, ek skaam my dood. Here, ek kan nie nog een dag so aangaan nie. Ek het 'n boete wat seker vanaand sal kyk, en ek weet hy sal nie omgee as ek hierdie getuienis deel nie. En hy het eendag na my kerk toe, na my kantoor toe gekom. Hy het gevra om my sien, hy het na my kantoor toe gekom. Hy het gesê, Robert, ek hou jou dop, al 'n hele paar jaar. En ek sien jou, hoe jy met mense praat, en hoe jy met mense werk. En ek sien hoe jy jou hele lewe vir die Here gegee het, en hoe jy dit wat jy preek en dit wat jy doen, jy weet dat dit dieselfde ding is, en soek het type goed. En hierdie preek gaan nie oor, hierdie gaan nie oor my nie, maar hierdie getuienis gaan oor die krag van genade in 'n geredde persoon se lewe. Hy sê vir my, Robert, ek skaam my. Ek skaam my. Ek sit al 20 jaar in die kerk. My vrou is teleurgestel te my, my kinders skaam hulle vir my. Want wanneer ek Saterdag by my vriende is, dan drink ek myself stikkend. Hy sê, dan sê ek die domste goed vir my vrou, en ek gedra myself soos 'n pateet. En my kinders en my vrou verloor hulle respek vir my. Môreoggend staan ek op met 'n hoofpyn en ek gaan sit in die kerk. Hy sê, en ek besef net, dis ek behoort my te skaam. Dis nie hoe dit moet wees nie. Dit was berou. Daai dag het daai man regte berou. En hy kom daai dag regtig by die Here uit. Ek het die voorreg om saam met hom te bid en die Here kom red hom. Die Here kom maak hom vry van al daai gewoontes sondes en al daai slegte sedes. Kom herstel sy huwelik. Sy kinders het nuwe respek vir hom. Hy is passievol vir die Here nou. En die beste is, ek dink hy is 'n hele paar rand ryker, want hy drink nie meer naweke al sy geld uit nie. Jy sien, as hierdie boodskap jou ontstel, jy vir my sê, nou is jy besig om my te oordeel. Ek het nie jou naam genoem nie, ek ken jou nie eers nie. Maar partykeer trap die waarheid op ons tone. Partykeer daag die evangelie my en jou uit, of ons te sê, het jy werklik hierdie evangelie in jou lewe aanvaar? Het jy toegelaat dat die Here jou kom vernuwe en jou kom verander? Is daar ruimte in jou lewe vir die genade van die Here? Of is jy besig om dit te minag? Die genade van die Here wil jou kom vrymaak. Die genade van die Here wil jou 'n monument of grace maak. 'n Emblem of grace maak. Hy wil jou 'n sieraad om sy nek maak. Hy wil jou 'n troupand aan sy vinger maak. Hy wil iets moois, iets magnificents met jou lewe doen. Daar's genade daarvoor. Vers 21 sê, maar nou dat julle vrygemaak is van die sonde en diensbaar geword het aan God, het julle die vrug tot heiligmaking en uiteindelik die ewige lewe. Uiteindelik die ewige lewe. Maar intussen die vrug tot heiligmaking. En dan vers 23, want die loon van die sonde is die dood. Maar die genade gawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus ons Here. Is dit nie kragtig nie? Hy sê, die loon van sonde is die dood. Dit bly so. Dit bly so. As iemand vir jou as 'n Christen gesê het, jy kan nou doen wat jy wil, en daar gaan geen reperkusies wees nie, wil ek vir jou sê, hulle het vir jou gelieg, as hulle vir jou gesê, jy is nou gered, en jy is nou onder die genade, en dit beteken, jy kan doen wat jy wil, sê wat jy wil, redeneer soos jy wil, praat hoe jy wil, enige middel gebruik wat jy wil, en net aangaan soos jy wil, lieg hulle vir jou. Want wat dit beteken om deur genade gered te word, is jou liggaam behoort nou aan Christus.
en wat jy met hom doen maak baie saak. En die vijand wag vir my en jou om dwaas te handel met ons lichame, sodat ons kan uithaal, sodat ons kan vroeger doodmaak, as wat ons veronderstel is om dood te gaan. Dis iets wat ek en jy ernstig moet begin bedink. Hy sê, jou lichaam is nou die tempel vir die Heilige Gees. Hoe beredeneer ek en jy dit? Sien die tyd wat mense in die kerk sit en dan besig is met overspel en besig is met allerhande seksuele onheiligheid. Dit is een bespotting van die genade van die Here. En ek wil vir jou vandag sê, as jy in die huwelik is en jy is besig om iets soos dit te doen, jy moet berou kry en jy moet regtig tot bekering kom. Want die genade van die Here is daar om jou vry te maak. Moenie dink die Here sê, ag, dis okay my seun, ek verstaan nie. Moenie dit dink nie. Die duivel lieg vir jou. Dit bedroef die Heilige Gees dat ek en jy sulke goed doen. Hy wil in ons liggame woon. Elke sonde wat ek en jy bedink en doen, elke moedswillige beplande sonde wat ek en jy bedink en doen, is ons besig om die Heilige Gees te dwing om saam met ons te doen. Want hy woon in ons en hy is met ons. Ek en jy moet nie die genade van die Here vertrap nie. Dit klink of ek verskriklik raas, glad nie. Ek wil afsluit. Wat is ek besig om vir jou te sê? Ek dink het is baie duidelik, dat wanneer ek en jy genade prediking hoor, en ons het nie reg aanwend nie, dat ons nie Godse genade reg kan toepas in ons leven nie. Maar, prys die Here vir iets soos die genade van wedergeboorte. Wat beteken dit? Dit beteken ek en jy kan 'n nuwe skepsel wees in Christus. Dit beteken 2 Korintiërs 5 vers 17, die wat in Christus is, is 'n nuwe skepsel. Die oud is weg en daar het iets nuuts gekom. Prys die Here dat soos ek en jy gehoorsaam raak aan die woord van die Here, soos ek en jy toelaat dat die waarheid van sy woord ons harte penetreer, daar iets wonderliks gebeur, iets wat ek en jy nie kan maak gebeur nie, iets wat 'n sovereign act of God is, en dit is wedergeboorte. Jy sê dalk, ja maar, julle preek oor wedergeboorte, het staan nie baie in die Bybel nie. Ek weet, het staan nie orals in die Bybel nie, maar Jesus verwys dan aan Johannes 3, hy sê, daar moet 'n wedergeboorte plaasvind, wat beteken, daar moet iets weer gebeur met jou, en Nikodemus het ook nie verstaan nie, want het is 'n geestelike begrip. Jesus sê, dit is soos die wind wat waai, jy weet nie van watter kant af ek kom nie. Wedergeboorte, wanneer ek nie weergebore is, skielik dink ons anders as wat ons voorheen gedink het. Mense waar hulle na ons kyk sê vir ons, wat het met jou gebeur? Ek is mal oor wanneer dit gebeur. Wanneer ek kan partykeer met mense praat, sien ek, hierdie persoon is ergens in die laaste maand gewederbaar. Hulle begrip vir die woord het verander. Hulle liggaamstaal het verander. Hulle demeanor het verander. Die vrug van die Gees is skielik sigbaar in hulle lewe. Daar is, man, jy kan Jesus in hulle sien. Dit is die genade en die gawe van wedergeboorte. Maar dit kom wanneer ek en jy disipelbaar raak, wanneer ek en jy tyd in die woord begin spandeer, en waar ons toelaat dat die woord ons kom wederbaar. Ek gaan vir jou skrif al voorgee. Johannes 1 vers 18 sê, dat jy is weergebore uit die woord van God uit. En dan 1 Johannes 3. Ek lees nou die dag hierdie en ek dink by myself, wow, ek weet nie hoeveel keer het ek al die boek 1 Johannes gelees nie. En ek hierdie net nooit raak gelees nie. 1 Johannes 3 wil ek vir jou lees. En hy begin weer by die sonde. Hoekom begin hy by die sonde? Want dis waar ons allemaal begin, in die vlees. En dan is daar die transisie wat plaasvind. Ek en jy moet oorwinning oor die vlees kry. Ons moet oorwinning oor die siel kry. En ons moet begin in die Gees wandel. Ons wil gelei word deur die Gees. Ons wil aanbid in Gees en waarheid. Ons wil die Here in Gees en waarheid aanbid. En, maar ons begin maar altyd in die vlees. Die beginplek is maar altyd die vlees. Dit wat ek voel, dit wat ek sien, dit wat ek wil hê, my wil, ek wil, alles gaan oor my.
totdat ek en jy by die Here uitkom en sy genade smaak en sy liefde ervaar en dan begin het al hoe minder oor my gaan en oor wat ek wil hê en jy weet, my emosie, my gevoelens, my begeertes, dit gaan al hoe minder oor my dan. So wanneer ek nou 1 Johannes 3 begin en hy begin in vers 4 met elkeen wat sonde doen, dan moenie dink ek preek is om sonde te preek nie. Glad nie, ek is om genade te preek. My fokus is nie op sonde nie. My fokus is op die oplossing. My focus is never on sin, my focus is on the solution. Sin is the problem, Christ is the solution. Sonde is my en jou probleem, it's the thing that trips us up, dis die ding wat ons poikie, maar die realiteit, die waarheid is, Christus Jesus, vol genade en waarheid, in staat om my en jou te red, in staat om aan ons te gee, die genade van wedergeboorte. So kom ons lees wat sê Johannes, 1 Johannes 3 vers 4 tot 10, hy sê, elkeen wat die sonde doen, doen ook die wetteloosheid, want die sonde is wetteloosheid. Baie mense in die kerk wat voel hulle is gevrywaar van sekere wette ek wil sê laws, en dan praat ek van burgerlike laws. Hulle dink hulle is above the law. En sê, en julle weet dat hy verskyn het, hy is Jesus, dat hy verskyn het om sondes weg te neem en geen sondes in hom nie. Elkeen wat in hom bly, sondig nie. Elkeen wat sondig, het hom nie gesien nie en het hom nie geken nie. My kinders, laat niemand julle mislei nie. Wie die geregtigheid doen, is regverdig soos hy regverdig is. Hier is 'n belangrike stelling in vers 7. Die wat geregtigheid doen, is regverdig soos hy regverdig is. Die Engelse Bybel sal sê, those who do of live righteously, are righteous as he is righteous. Jy sien, die Bybel sê dat Jesus het sonde geword, so dat ek en jy die geregtigheid van God in Christus Jesus kan wees. Maar hy wil nie hê dit moet net 'n geestelike realiteit wees nie. Hy wil hê ek en jy moet vrugte van geregtigheid dra. Daai realiteit, daai waarheid moet my siel, my gees en my liggaam penetreer en evident word in my lewe. Laat niemand julle mislei nie. Ek wil vir julle sê, ons is in 'n tyd wat mense besig is om 'n boodskap te preek wat ek wil dit nie eers hyper grace of super geregtigheid noem nie. Ek wil dit sommer net blaatante leuns noem. Wat hulle vir jou sê, dit maak glad nie saak nie wat jy in jou liggaam doen nie. Dit maak glad nie saak hoe jy lewe nie. Jy is sommer maar net gered. En jy is sommer maar net geheilig. Daar is, vanuit ek die Nuwe Testament, dis asof ek het net nie meer in die Nuwe Testament raak lees nie. Daar is 'n geweldige verantwoordelikheid wat ek en jy het, om die genade van die Here nie te minag nie. En die genade van die Here is jy, sodat ek en jy in oorwinning kan lewe. Vers 8 sê, hy wat sonde doen is uit die duivel. Want die duivel sondig van die begin af. Vir hierdie doel het die seun van God verskyn om die werke van die duivel te verbreek. Vriend, die genade van die Here Jesus het verskyn. Die Bybel sê, the word became flesh, die woord het vlees geword. En ons het hom aanskou en hy was wat? Vol genade en vol waarheid. En wat het die genade en die waarheid wat verskyn het kom doen? Dit het die werke van die duivel kom verbreek. He came to destroy the works of darkness. That means whatever is functioning in your life, watter sonde, watter sede, watter onreinheid ook al in jou liggaam en in jou lewe besig is om te heers, wil hy kom vernietig. Hy wil nie saam met dit lewe in jou lewe nie. Hy soek die ere troon en hy wil dit kom vernietig. En ek en jy moet besluit, sal ons dit toelaat? Is daar ruimte in ons lewens vir die genade van die Here? Want hierdie is 'n belangrike ding wat ek vir Christene wil sê. Die Bybel sê dat as jy moedswillig aanhou sondig, dan beteken dit jy behoort nog aan die duivel. Dit beteken jy het nog glad nie oorgegee aan die Here nie. Dit beteken jy het nog besluit om te lewe soos die wêreld. Die Here sê jy moet kies tussen die wêreld en tussen my. Jy moet kies aan wie wil jy behoort en aan deel van watter span wil jy wees. Want jy kan nie in al twee spanne wees nie. Ek kan nie kolf vir my span
En dan wanneer ek klaar is en is hulle beurt om te kolf, dan stap ek uit om vir hulle ook te kolf nie. Dis nie hoe dit werk nie. Vers 9 sê, elkeen wat uit God gebore is, doen geen sonde nie, omdat sy saad in hom bly. En hy kan nie sondig nie, want hy is uit God gebore. Hier is die genade van wedergeboorte. Hier is die genade van die nuwe skepsel. Is jy kan nie meer die goed doen wat jy gedoen het nie. Jy kan nie, jy wil nie, jy sal nie, jy gaan nie, jy wil het nie meer doen nie. Jy sien jou nuwe natuur, hou nie daarvan. Your new nature abhors whatever that sin was. Noem het pornografie, noem het egbreek, noem het dronkenskap, noem dit wat jy wil. Die jou nuwe persoon, die nuwe jy, die gewederbaarde jy, verafgryst dit en wil het nie doen nie. Want hy behoort aan God en hy is joined to the holy God. Vers 10 sê, hierin is die kinders van die God en die kinders van die duivel openbaar. Elkeen wat nie geregtigheid doen nie, is nie uit God uit nie. En hy wat nie sy broer lief het nie. Hy wat nie sy broer lief het nie. Hierdie is harde woorde, hierdie is scary woorde. Jy sê dalk vir my, Robert, jy het my nou so veroordeel, jy laat my nou so sleg voel, glad nie, my vriend, ek wil vir jou sê, dat hy sê hierso, dat ek en jy weergebore word uit die Godse saad uit, en 1 Petrus, en jy kan het self gaan lees, 1 Petrus 1 vers 23 sê, you have been born again from the incorruptible seed of the word of God, totdat ek en jy ons Bybels opvat, en begin tyd die woord spandeer, en toelaat, dat sy woord ons verander en vernuwe, gaan wedergeboorte nie plaasvind nie, en totdat wedergebore nie plaasvind nie, gaan daar die hele tyd hierdie tug of war wees, tussen die vlees en die gees, die vlees en die gees, die vlees en die gees, ek wil nie, en dis 'n verskriklike plek om te wees, so my beste adviese van jou kan wees, daar's genade vandag vir jou, om vry te kom van daai goed, waaraan jy vashou, en die manier hoe jy gaan vrykom, is om Godse woord te ontvang in jou hart, met 'n sagmoedige hart, met humility. Receive the word of God with humility today, and allow it to transform your life. En as jy sit en jy het my gehoor, en jy sê, Robert, ek is een van die mense, wat genade verkeerd verstaan het, ek is een van die mense, wat roem op Here se genade, maar ek wil nie toelaat, dat sy genade my verander nie. Miskien sit jy daar en jy sê, weet jy wat, Robert, ek besef wanneer ek daarna luister, die vrug wat ek dra, is nie vrugte van bekering nie, dis nie vrugte van geregtigheid nie, ek weet nie of ek gered is nie, ek dink nie, ek ken die Here nie, wil ek heel eerste saam met jou bid, weet jy hoekom, want elke persoon wat nog ooit gered is, moes tot God nader in gebed, en vir hom vra, om hulle te vergewe, en elke persoon wat gered is, en elke persoon wat eendag in die hemel gaan wees, en elke persoon wat van die begin van tyd af tot nou toe gered is, is gered deur dieselfde persoon, Jesus Christus. There is only one name by which man can be saved, in heaven, on earth, and under the earth, and that is the name of Jesus. Ek wil vandag vir jou sê, daar is genade vir jou, maar ek wil vir jou verduidelik, en ek het vir jou verduidelik, dat genade beteken, that he's going to change you. He's going to change your circumstances. And you need to allow him. Jy het nodig om die Here toe te laat, om te kom, en om jou gees, jou siel en jou liggaam te kom transformeer. So wat 1 Tessalonisense 5 vers 23 sê, hy is in staat om jou heilig te maak, na liggaam, gees en siel. Ek wil saam met jou bid, en weer eens, hoor my, hierdie gebed kan jou nie red nie. Wat jou red, is die geloof wat jy aanwend in die Seun van God, wat homself vir jou gegee het en gesterf het vir jou. Maar, ek en jy moet met hom kommunikeer. Hy soek 'n verhouding met my en jou. Hy wil hê jy moet tot hom nader. Hy wil hê jy moet vir hom sê, dat jy hom nodig het. Hy wil hê jy moet vir hom sê, dat jy besef, jy is verlore. Hy wil hê jy moet vir hom sê, dat jy besef, dat jy moetswillig sondig, en jy wil klaarmaak daarmee. Die wonderlike nuus is, hy is getrou om het te doen. En die genade van die Here het gekom om die werke van die vyand te verwoes in jou lewe. Jy kan hierdie gebed saam met my doen. Vader, ek kom vandag na u toe. En ek besef, ek het 'n redder nodig.
Ek besef dat uit my eie werke en my eie vermoëns is ek nie gered nie. En ek kom roem vandag op net een ding en dit is die genade van ons Here Jesus Christus. En ek kom roep die naam van Jesus aan. Ek sê, Here, wees my genadig. Red my. Kom reinig my van al my sonde, Here. En kom heilig my met die Heilige Gees. Ek gee u toestemming om my gedagtes, my hart, my verhoudings, elke area van my lewe te oorheers. Ek bring vandag my hele lewe vir u. En ek kies van hierdie dag af om u te volg. En ek dank u Here dat ek u kan vertrou vir die genade van wedergeboorte, 'n nuwe begin van hierdie dag af in Jesus naam. Amen. As jy daai gebed saam met ons gebid het en jy sal graag 'n dokumentasie wil hê oor redding, oor jou wedergeboorte, oor die nuwe skepsel in hierdie nuwe lewe in Christus. Ons het boekies daaroor, Fanie het goeie materiaal daaroor. Jy kan dan net vir ons 'n WhatsApp stuur na ons WhatsApp nommer toe. As jy gebed verlang, ons kan jy daar's 'n e-posadres wat jy ons kan e-pos jou gebedsversoek. Of jy kan dit vir ons WhatsApp. En ons sal graag jou opvolg, ons sal graag vir jou die nodige dokumentasie gee en ons sal jou graag met jou wil tyd spandeer. En ek wil vir julle sê dat hierdie reesies wat ek en jy hardloop, hierdie wedren wat ek en jy hardloop met die Here, is nie een wat ons alleen kan doen nie. Ek hou van marathons kyk. Ek dink ek sal ooit self 'n marathon hardloop nie. Ek weet nie of ek gebou is daarvoor nie. Maar ek hou van marathons kyk en is vir my kosbaar om te sien hoe die ouens mekaar ondersteun. Hoe hulle mekaar help hydrate, hoe hulle mekaar aanhelp, hoe hulle mekaar help as hulle begin kramp, sulke tipe goed. En ek en jy moet weet, jy moet weet, jy wat vandag daai gebed gedoen het. Daar is mense in die liggaam van Christus, aangestel deur die Here om jou te help. Om jou reisies te voltooi. Daar's genade vir jou om in oorwinning te lewe. Die Here, een Amerikaanse prediker sê, "The Lord will turn your life right side up." En dit is so mooi en dit is so waar. Baie dankie dat jy gekyk het. Dankie vir jou bydrae. Dankie dat jy bydra in tye soos hierdie. Ons bid die Here se seën oor jou saadheid. Ons bid dat die Here jou finansies sal aanraak en sal vermeerder. En dat selfs in tye wat die wêreld sê, "O, dit is droogte, dis famine, dis disaster, dis rommelstaat, is al daai tipe goed." That the God of our Lord Jesus Christ will prosper you and that he will bless you and that he will increase you in Jesus naam. Ek gaan 'n laaste gebed doen vir jou wat kyk en baie dankie dat jy tyd uitgekoop het om na hierdie boodskap te luister. Genade is 'n belangrike term, genade, geregtigheid, wedergeboorte. Hierdie is belangrike dinge waaroor ek en jy moet praat. Ons kan amper nie genoeg daaroor praat nie. En dankie dat jy leerbaar is. Dankie dat jy jou tyd gee. Dankie dat jy jouself humble vir die woord van God en toelaat dat die woord van God inspraak in jou lewe het. Ek wil vir jou bid. Vader, baie dankie vir elkeen wat kyk. En Here, ek wil hulle kom seën vandag in die naam van ons Here Jesus Christus. Here, ek dankie. Wat 'n mooi term. Out of the fullness of your grace we have received. Vanuit u volheid, Here, kom ontvang ons vandag. Here, ons kom na die fontein van genade toe en ons kom drink. Ons kom drink, Here. Ek dankie, Here, dat u genade oorvloedig is oor ons lewens. Ek dank u Here dat u elke facet van ons lewens wil kom aanraak deur u genade. En Here, help ons. Help ons om lewens te lei wat u sal verheerlik. Ek bid vir krag vir elke persoon wat kyk. Ek bid vir wysheid vir elke persoon wat kyk. Ek bid vir ons jeug, Vader, vir ons jong mense. As jy jonk is en jy sit en kyk en jy sê, "Sjoe oom, jy laat dit so moeilik klink." Glad nie. Ek wil vandag vir jou sê, jong mens, just surrender. Just allow Jesus to do it. Wees net oorgegee aan Here Jesus. Here, ek bid vir ons jeug. Ek bid, Here, dat U ons jeug sal kom vurig maak, passievol maak om U te dien, Here. En ek bid, Here, dat ons geregverdig sal dink, soos regverdiges sal dink, soos regverdiges sal praat, soos regverdiges sal handel, soos regverdiges sal wandel. En dat U sal kom, Here, en dat U woord sal kom bevestig
deur die naprediking van die Heilige Gees. En ons eer u daarvoor, in Jesus' naam. Amen.